Ek sien uit aan my klas. Om te speel. Om te leer. Ek sien vir die huiswerk uit. Ek sien uit om te leer lees en ek sien uit om huiswerk te doen. En my kosblik is daar smeekos met 'n krakker en 'n vrugtesoetie. Kos, 'n pakkie koekies, 'n pakkie chips en 2-3 broodjies en 'n sysoetie. Mama het dit ingepak, so ek weet nog nie. Ek het geweet daar's 'n paai daar binne. Broodjies en yoghurt met 'n lepel en op die broodjies is daar kaas. 'n Vrugtestokkie. Dit is my gunsteling vrugte en my gunsteling crisps en 'n juicy en 'n waterbottel. So dit is koekies, 'n broodjie en 'n vrugte. 'n Broodjie. 'n Croissant en druiwe en droewors. My mama het nie vir my gesê nie. Soos 'n verrassing. Wow. Lees. Lees. Hoekom lees? Hou jy van lees? Ek kan nog nie lees nie, maar ek wil nog eers oefen. Ek wil eers te leer van karre. Ek hou van om te leer. Te leer skryf. En inkleer en seker ander goed om te doen. Van dinosourusse. Van fighter jet. Eers te leer om woorde te skryf. Om te lees. Om te lees. Ek wil leer hoe om te skryf en te lees. Ek het al my juffrou moet. En is sy oulik? Hou jy van haar? Hoekom hou jy van haar? Want sy is mooi. Want sy is mooi. Want die juffrou is so lief. Ek hou van die juffrou want sy is baie lief. My juffrou gee baie trekkies en ek hou van. Want sy is 'n oulike juffrou. Want sy is 'n mooi juffrou. Ek wil wees 'n juffrou. 'n Dokter. 'n Ruimtevaarder. 'n Pilot. 'n Bouer. 'n Lawyer. 'n Kriketspeler. 'n Juffrou. 'n Kriketspeler. 'n Dansjuffrou. 'n Fietsryer. 'n Ingenieur.